Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie pragtige Saterdagoggend. Ja, ons is besig met Johannes 3 en vanoggend begin ons by vers 1 en dit gaan oor die gesprek wat Jesus met Nikodemus gehad het. Nikodemus wat in die nag na Jesus toe kom omdat hy bang is. Want hy hoor die verhale rondom Jesus en hy sien die tekens en hy besef maar Jesus moet van God af wees. Maar daar is iets wat hom keer. Kom ons lees dit. Daar was 'n man uit die geleedere van die Fariseërs met die naam Nikodemus, 'n leier van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê: "Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God gekom het. Want niemand kan hierdie tekens verrig wat u verrig, as God nie met hom is nie." Jesus het hom geantwoord: "Amen, amen. Ek sê vir jou, as iemand nie van bo gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Nikodemus sê vir hom: "Hoe kan 'n mens weer gebore word as hy reeds oud is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die moederskoot ingaan en gebore word nie." Jesus antwoord: "Amen, amen, ek sê vir jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie binnegaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie daaroor verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet van bo gebore word nie. Die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waarvandaan hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is." Hierop vra Nikodemus hom: "Hoe kan hierdie dinge gebeur?" En Jesus het hom geantwoord: "Jy is die leermeester van Israel en jy begryp hierdie dinge nie? Amen, amen, ek sê vir jou, ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het, en tog aanvaar julle ons getuienis nie." Geliefdes, ons lees tot sover vanoggend hierdie ongelooflike waarheid wat Jesus probeer verduidelik aan Nikodemus, wat dit nie verstaan nie. Want eintlik kan 'n mens dit nie verstaan nie, totdat jy aanvaar dat Jesus die Seun van God is, totdat jy aanvaar dat hy praat van dit wat daar bo is, en hy praat van die Heilige Gees. En ja, die Heilige Gees kom, en die Heilige Gees verander ons. En as die Heilige Gees nie my nuut gemaak het, my letterlik weer geskep het, weer gebore laat word het nie, dan kan ek nie in Jesus glo nie. Dan kan ek nie verstaan dat hy die een is nie. En dit wat ons môre gaan lees, is dan nog erger vir hom te begryp. Maar ek en jy, wat terugkyk, wat in die Here Jesus vashou en in hom glo, en onder leiding van die Heilige Gees leef, ons kan dit begryp, dat die Heilige Gees het in my gewerk, in my verstand, my hart, sodat ek die Here Jesus kan aanneem. Kom ons sê net vir die Here dankie daarvoor. Amen. Here almagtige God, ja, dankie dat U ook vir my en vir elke mens wat hier luister, die Heilige Gees gegee het, en deur die Heilige Gees ons nuut gemaak het, ons oorgemaak het, sodat ons kan glo. En ons glo, ons bely dat Jesus die Christus is. Amen. Geliefdes, mag jy regtig 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.